Goeiemiddag maats, Juffrou Kamfer, ook bekend as die taaljuffie. Ons fokus op taal graad 4 tot met graad 12. Hierdie is selfstandige naamwoorde. The subheadings that falls under selfstandige naamwoorde is 1.1 is eie naam, it's nouns. Also proper noun. 1.2 soortname, common noun. Abstrakte selfstandige naamwoorde, abstract noun. Versamelnaam is collective nouns. How do I know it's a noun? Plural, diminutive, gender. You can place an article in front of the word. Proper noun start with a capital letter. Hoe ken ek 'n selfstandige naamwoord uit? Meervoud, verkleining, geslag. Kan 'n lidwoord vooraan kry. Eie name begin met 'n hoofletter. Eie naam soos Suid-Afrika, Lara, Beeld. Soortnaam is mes, son, tafel en boek. Abstrakte selfstandige naamwoord is vriendskap, liefde, jaloesie. Versamelname is swermvoël, skool, visse. Hierdie is 'n aktiwiteit waar jy die selfstandige naamwoord moet identifiseer en dan moet jy dit onderstreep en dan by die volgende skyfie sal jy die meervoud en verkleining van elk moet verskaf, moet gee, moet neerskryf. Hierdie is die voorbeeld, al die woorde wat in die vorige leesstuk in is, paragraaf is. Een woord was huis en dan met die meervoud gee is huise en die verkleining is huisie. Nog 'n aktiwiteit waar jy die eie name moet onderstreep. Versamelde name aktiwiteit. So die abstrakte selfstandige naamwoorde in die volgende paragraaf en onderstreep dit. Janie glo in liefde, dit kan 'n mens gelukkig maak. As daar vriendskap ook is, jaloesie kan ook rol in die verhouding speel wat 'n mens ongelukkig kan maak. En dan kry jy volgende aktiwiteit. Oefening is vul die versamelname in. Wat voëls, wat druiwe, wat sand, wat blomme, wat by, wat visse, wat gedigte, wat wasgoed. So where there is space, you need to fill in the versamelde naam. Meervoude. Meervoud is plural. Hoe word die meervoud getoets? Woorde wat meer as een aandui word gebruik. Words indicating more than one, the plural is used. Woorde wat meervoude aandui is baie, talle, die meeste, al die verskeie, enige getal, meer as een, byvoorbeeld 2, 3, 10, 20, een van die. This is the rules for meervoud and plural. Kort vokaal, your short vowel, single vowel. Wat is onze vokale? Is A, E, I, O, U. Our vowels, it's A, E, I, O, U. Die konsonante verdubbel en 'n E kom aan die einde. So you will have your vowel. That's a short vowel, or we can call it a single vowel. So then you add one word, one consonant. So the last letter is a consonant. Then you add another consonant and you add an E. So it's kat, katte. Multiply the consonant that's at the end and then you add an E. Les, lesse, mot, motte, bus, busse, lang vokaal. It can also be 'n tweeling vokaal, 'n tweeling vowel. Een van die volgende val weg en 'n E kom aan die einde. So you take one vowel, one twin vowel away and you add an E. Saal, sale, keel, kele, boot, bote, muur, mure. Dubbel vokaal. A double vokaal, it's not a twin vowel. It is a double vocaal, so it is two vowels next to one another, like book. It's an O and an E, the vowels in the middle, huis, vowels in the middle, klein vowels in the middle, hou, vowels in the middle. So then you just add an E. Dubbel konsonant, woorde wat op 'n dubbel konsonant eindig, kry 'n E. Vark, present, kerk, tent. So your word ends, but the two last letters are vowels. So then you just add an E. Woorde met 'n afkappingsteken, apostrofe. As 'n woord op 'n I, O of U of lang beklemmende A eindig, kry die woord 'n afkapping S, apostrofe S. Byvoorbeeld kiwi, kiwis, foto, fotos, skadu, skadu's, pa, pa's. Woorde wat meer as een lettergreep het en op 'n R eindig. So word it ends on a R. As 'n woord met 'n R eindig, kry hy 'n S aan die einde. So if your word ends on a R, then you get a S. You don't add an E or anything else. If your word ends on a R, then you need to add the S. Motor, motors. Ouer, ouers. Waier, waaiers. Keiser, keisers. Verkleining, diminutive. Hoe word die verkleining getoets? Woorde wat iets kleins aandui, words indicate something small. Woorde wat verkleining aandui, klein, oulike, smal, baba, miniatuur, kort. This is the rule for diminutive. Lang vokaal is en eindig op F, G, K, P, S of E. So if your word ends on these letters, the F, G, K, P, S, and E, like IE, then it gets a IE. So if your your original word ends on F, G, K, P, and S, then you add IE to the word. Een klinker val weg as daar twee klinkers is. Byvoorbeeld graaf, rook, laag, roos en dans. So then one vowel falls away. If you look at graaf, it's a double A. So there will only be one A and you add IE. Rook, it's one O now and you add IE. Laag, laagie, you add IE. One A falls away. Roos, roosie, one O falls away. You add IE. Dans, dansie. And stays like that because there's not a double A by dans. So it's IE. That's the rule. Kortklank wat eindig op F, G, K, P en S, kry 'n I by. Soos graf, bok, dag, bus en lip. Die konsonant verdubbel. So I'm going through this again. So there's a difference in a lang vokaal. What is a lang vokaal? There are two vowels. Kort vokaal, only one vowel. But there's consonants as well. So if it is a short vowel, short word, your consonant multiply and you still add IE. So graf, grafie. If you look at it's double F and it's still IE. With the lang klank, the original word graaf was double A. Then you take away one A and then you only add IE. By die kortklank, you double the consonant and you still add IE. Bok, bokkie, dag, daggie, bus, bussie, lip, lippie. Woorde wat 'n dubbel vokaal het en eindig op 'n R, kry 'n G by. So words that ends on a R get T, J, I, E. In Afrikaans G. So you add TJIE. Example, vloer, vloertjie, muur, muurtjie, deur, deurtjie, skouer, skouertjie. Again, your word have to end on a R, but it consists of a double vowel. Woorde met 'n lang vokaal kry tjie aan die einde, soos 'n lang vokaal. Been, beentjie, paal, paaltjie, toon, toontjie, laan, laantjie, beer, beertjie. Woorde met dubbelvokale eindig op 'n konsonant, uitsluitend R, D, T en M, L. Kry 'n I aan die einde. Byvoorbeeld neus, neusie, boek, bokkie, breek, breekie, groep, groepie. Woorde wat eindig op I, O, U kry die afkappingtjie. Please look at this. It's afkappingtjie, the apostrophe, and then chi, T, J, I, E. Mini, minietjie, radio, radiootjie, and then radio is meervoud. Maatjie, maas, foto, fotootjie, foto's, hoera, hoeraatjie, hoera's, oupa, oupaatjie en oupas. Oefening 1. Voltooi die volgende tabel deur die meervoude en verkleining in te vul. Pa, ouma, woonstel, woord, kers, boek, son, maan, TV, wolk, spyskaart, winkel, broekkar en potlood. Oefening 2. Vul die korrekte woord tussen hakies in. Die eerste oefening se memo. Huis, huise, huisie, familie, families, familietjie, sitkamer, sitkamer, sitkamertjie, slaapkamer, slaapkamers, slaapkamertjie, kombuis, kombuise, kombuisie, spens, spense, spensie, badkamer, badkamers, badkamertjie, vader, vaders, vadertjie, modder, modders, moddertjie, straat, strate, straatjie, kind, kinders, kindjie, seun, seun, seentjie, dogter, dogters, dogtertjie, suster, suster, sustertjie of sussie, klavier, klaviere, klaviertjie, broer, broers, broertjie, student, studente, studentjie, boek, boeke, boekie, oom, ooms, oompie, tante, tantes, tantetjie of tannie, meisie, meisies of meisietjie, niggie, niggies of niggietjie, neef, neefs, neefie, oupa, oupas, oupaatjie, plaas, plase, plasie, week, weke, weekie, stad, stede, stadjie, mens, mense, mensie, winter, winters, wintertjie, kus, kuste, kussie, klimaat, klimate, klimaatjie. Die antwoorde op die oefening. Die eie name was Kerkstraat, Genie, Universiteit van Pretoria, Chanel, Noordgedatcht, Pretoria, Pieter Meyering, Edward en Durban. Soek die abstrakte selfstandige naam oor die volgende paragraaf en onderstreep dit. Dit was liefde, gelukkig, vriendskap, jaloesie, verhouding en ongelukkig. Die versamelde name is 'n swerm voëls, 'n tros druiwe, 'n hoop sand, 'n bos blomme, 'n swerm bye, 'n skool visse, 'n bundel gedigte, 'n bondel wasgoed. Sy meervoud en die verkleining. Sy antwoord memo van verkleining en die meervoud. Visse, dammetjie, boeke, penne, karre, trappe, badkamers, slaapkamers, kinders, talle, agtergronde, kulture, vriende, mense, diere, katte, honde. Baie dankie dat julle ingeskakel was. Thank you for tuning in. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you.